Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbool geword. Hier is ek. Ek kan die mooiste stories vertel. Dit toedraai in selfregverdiging, sodat jy dit gretig kan oopmaak en blindelings jou eie kan maak. Hier sit ek. Ek het soveel om te bied. Ek het soveel talent. Ek kan 'n probleem vat en lag oplos. Hier is ek. Ek kan vir jou raad gee. Jou laat glo dat dit wat ek sê vir jou en jou guns sal tel. Hier is ek. Ek kan al my besittings uitdeel, jou goed laat voel en dat daar 'n dieper betekenis agter die gemoedsrus skuil. Hier is ek. Ek is niks. Wat ek is, beteken niks as ek jou nie liefhet nie. Sonder liefde is ek 'n leë blik en maak groot geraas. Ek wil nie alles hê en niks wees nie. Ek wil met jou kan praat en dit toedraai in omgee. Ek wil dinge doen sonder dat jy dit raak sien. Net om te kan dien. Ek wil gee sonder om iets terug te verwag. Nie langer wil ek alles hê en niks beteken nie. Die liefde bedek alles, glo alles, verdra almal. Die liefde vergaan nooit nie. Glooi jy dit?